Die verhoor van Fuente waarna vandag in die Weskaapse Hooggeregshof voortgegaan. Die staat het vandag die derde getuie vir die staat, meneer Simon Johnson van die Verenigde Koninkryk geroep. Johnson het vir 7 jaar as digitale produkbestuurder by Gaydar gewerk. So basies was hy een van die mense wat 'n oogie gehou het oor wat op die webtuiste aangaan. Dis 'n webtuiste vir mans wat gay geselskap soek. Daar getuig dat Shehende Wani in 2004 by Gaydar aangesluit het of 'n profiel vir homself op die webtuiste geskep het. Johnson het getuig dat daar op Gaydar is daar verskeie opsies wat mense wat geselskap of wat interaksie soek kan opklik. Jy kan sê jy soek geselskap van 'n gay man, 'n biseksuele paartjie ensovoorts ensovoorts. Shehende het net op die gay enkellopende mans opsie geklik. Maar 'n pleitverklaring het de Wani verlede week gesê dat hy biseksueel is, dat hy onder meer seks met manlike prostituie gehad het en ook verhoudings met vrouens gehad het. So, dit laat 'n mens wonder, wat is die man, is hy biseksueel, is hy gay, maar dit daar gelaat. Op Gaydar kan mense ook boodskappe los en boodskappe stuur vir mekaar. Die verdediging het aangevoer dat hoewel de Wani op 12 November, terwyl hy op OR Tambo na vlug na Kaapstad gewag het, hy op Gaydar was, hy moontlik na boodskappe kon gekyk het en nie noodwendig mans vir seks gesoek het nie. Die saak gaan môre voort.